Goedemorgen vrienden, het is vandaag het begin van een nieuwe week. 18 juli 2022. Die skole begin morgen, betuif van julle is het een wonderlijke ding dat die skole begin, dat die kinders weer een beetje samen met hulle maatjies kan speel. Dink in jy as ouers is gewoonlik nie meer so op die bal met die goede en hulle wil dat weer terug gaan een beetje school toe. So mag het regtig vir julle een mooie week wees. Wat voor julle lê. Here, dankie vir die liefde, die omgee, die nabijheid. Dankie dat U ons ouer is, ons paas, ons ma is, en dat U vir ons vashou. Amen. Vriende, mag daar vir julle genade en vrede en oorvloed wees, omdat julle God ken, Jesus ken, en die Heilige Gees ken. Vrienden, ons maak in een sekere sin dan klaar vandag met 1 Korintiërs. Ons is nou met 1 Korintiërs 15 bezig. 1 Korintiërs 16 gaan maar letterlijk maar oor die collecte vir Jerusalem. Dit gaan oor Paulus' laaste reisplan wat hy het. So ons gaan nie eindelijk daarby stilstaan nie, die kan julle maar rustig op julle tyd lees. Maar ons maak klaar met 1 Korintiërs 15, want 1 Korintiërs 15 gaan oor die opstanding van Jesus Christus. En dan kom Paulus in hierdie gedeelte hier vanaf vers 35 en dan kom praat hy met jou, met my en met die Korintiërs, kom sê maar, hoe lyk hierdie opstandingsliggaam? As ons het doodgaan, hoe lyk hierdie opstandingsliggaam? Gaan het 'n ander liggaam wees? Hoe lyk dit? Hoe sien dit daarby uit? En dan kom Paulus en dan kom praat hy een bykie met jou, met my, oor hierdie opstallingslichaam. Nou kom sê, maar iemand kan vraag, is amper half asof hy denkbeeldige teenstander daar op sit en sê, iemand kan vraag, hoe word die dooies opgewek? Wat is oor lichaam sal hulle hee? Dis een dom vraag, kom sê Paulus, in vers 36. Wat jy saai, kom nie tot lewe, ten sy dit eerst sterwe nie. Hy sê, dis toch een baie logische ding, die mense, hy is baie briljant met die analogie wat hy tref, daarom nie met Persefone en Demeter wat die gode van landbou is. Sê, kom ek verduidelik nou vir julle op 'n vlak wat julle kan verstaan hoe werk het. Dan kom sê hy in vers 37, wat jy saai, saai jy nie in die toekomstige gestalte nie. So as jy nou 'n appelpit, kom ons sê 'n perskepit saai, as jy saai het, mos nie, dan is die perskeboom sal by hier nie, hy sê, dit gebeur ons dan nie so nie, jylle weet mos dit gebeur nie so nie. Daarom kom sê hy vir hulle, dit is 'n dom vraag wat hulle vraag, wat een soort lichaam sal hulle hee, dit is 'n dom vraag, sê hy, jy moet nie die vraag vraag, hy sê, want wat jy saai, saai jy nie in die toekomstige gestalte daarvan nie, maar is 'n blote saadkorrel, of dit 'n koring is, of iets anders, hy sê so, jy saai maar net een saaikie, en dis al wat jy sien, jy kan toch nie gaan in een lekwaardboom saai nie, jy gooi die hele boom aan en op gat nie, dit sê hoe dit werk nie, hy sê so, moet nou nie dom vraag nie, kom sê hy vir die mens, nou gaat hy aan en sê hy, maar God gee gestalte daaraan soos hy bepaal het, aan elke saadsoort gee hy gestalte, so wanneer ek en jy die saaikie saai, God gee gestalte daaraan. Dis ook om ons so verstom staan, vriende, wanneer ek en jy een saaikie saai om te sien, ek dink as die boere is ook bevoorreg om het te kan sien, he, om hierdie saaikies te saai, vriende, dis een saaikie wat jy saai, en dan kom hier die plantjie op, en op jou ouwe miskien een boom op, of een vruchteboom op, dit is amazing. God gee daaraan een eie gestalte, kom sê Paulus. Nou gaan hy aan, nou gaan hy sê, die vleis van lewende wesens is nie alles anders nie, daar is een verskil tussen die vleis van mense, van diere, van voels en van visse. Hy sê, elkeen lyk anders in die lichame. Daar is hemelliggame en daar is aardse lichame. Die glans van die hemelliggame is anders as die van die aardse lichame. Die glans van die son is anders as die van die maan of die van die sterre. Ook verskil die een sterse glans van die ander. En dan kom sê, hy kan so Paulus kom praat met die mense in die gemeente en kom sê, oor die son, moet nou nie kom vraag wat er soort lichaam sal julle hee nadat julle gesterf, en hy sê, dit is een dom vraag, God besluit sel wat sy gestalte hy vir die lichaam sal gee, ne. En dan sê vers 42, so is dit ook met die opstanding van die dooies, wat gesaai word is verganklik en word in onverganklikheid opgewek,
Wat gesaai word is gering en word in die heerlikheid opgewek. Wat gesaai word is swak en word in krag opgewek. So Paulus sê, wanneer ek en jy doodgaan, is dit soos 'n saaitjie in die grond. Hy sê, ek en jy weet nie hoe gaan hy gestalte lyk nie. Maar dit gaan 'n groot gestalte wees. Net God weet hoe hy gestalte gelyk. Dis asof ek en jy, as ons saaitjies, as hulle so 'n klompie saaitjies in ons hand sit, weet ek en jy nie altyd hoe gaan hy saaitjie lyk nie, want ons weet nie wat se saaitjie is dit nie. Soos jy op grond, dan staan jy verras wanneer daai plantjie opkom en sê, okay. Nou sien ek is 'n limoenboom. Nee. Nou kom sê, dit is dieselfde. Hierdie saaitjie, jou liggaam word in swakheid, word hy gesaai, maar in krag en in heerlikheid word hy opgewek. Vers 44. 'N natuurlike liggaam word gesaai, 'n geestelike liggaam word opgewek, sê Paulus. Aangesien die nare natuurlike liggaam is daar ook 'n geestelike liggaam. So staan daar geskrywe, die eerste Adam het 'n lewende wese geword. Die laaste Adam het die lewendmakende gees geword, nê. Die geestelike kom nie eerste nie, maar die natuurlike en daarna die geestelike. Daarom kom sê hy, wanneer ek en jy gesaai word, word ons gesaai, nê? Dit is 'n natuurlike vorm, maar ons het 'n geestelike opstanding. Daar's iets anders wat gebeur. Daar's 'n kontinuïteit en 'n diskontinuïteit. Dis nie asof dit net as die liggaam en die gees word geskei nie. Nee, hierdie aardse liggaam word gesaai en uit daai saaitjie uit kom 'n nuwe verheerlikte liggaam. Vers 47. Die eerste mens is uit die aarde en is stoflik. Die tweede mens is uit die hemel, né? Hy praat mos nou so van Jesus hierso. Soos die stoflike mens was, so ook die stoflike mense. En soos die hemelse mens ook is, so ook die hemelse mense. Ons is die beeld van die stoflike mens. Soos ons die beeld van die stoflike mens is, was, sal ons ook die beeld van die hemelse wees, né? Kom sê vir jou vir my vriende dat ek en jy as ons opstaan saam met Christus, ons is eintlik al sê ons baie keer Christus sal klaar binne in ons opgestaan. Ons praat in teologie van die alreeds en die nog nie. Ons is al reeds in die hemel en ons is toch nog nie in die hemel nie. Nee. Soos ons die beeld van die sterflike mens was, so sal ons ook die beeld van die hemelse wees. Wat ek bedoel, broers, kom sê Paulus, en nadat hy die klompere hele relaas gehad het, is dit vlees en bloed kan nie aan die koninkryk van God deel kry nie. Die verganklike kan nie aan die onverganklike deel kry nie. Kyk, ek maak 'n geheimenis aan julle bekend. Nou, so kom sê hy nou, onthou nou, hy is fyn tong in die kies wat Paulus goed, want onthou nou, daar is mos 'n misterie godsdienst, wat altyd sê, hulle het hierdie verskriklike misterie, hierdie geheimenis, wat hulle bekend. Nou, kom sê Paulus, hier so vir hulle, kyk, ek maak 'n geheimenis aan julle bekend, kom sê Paulus, nee. Ons sal nie allemaal sterwe nie, maar ons sal allemaal verander word. En hoor nou, hoe mooi sê hy dit. Hy sê, by die laaste trompet sal dit in 'n oomblik, in 'n oogknip gebeur, want die trompet sal weer klink en die dooie sal as onverganklik is opgewek word en ons sal verander word. Hierdie verganklike liggaam moet met die onverganklike bekleed word en hierdie sterflike liggaam met die onsterflike. So, hy sê, maak nie saak wat gebeur nie, ons sal nie almal sterwe nie, maar almal sal verander word. So, wat gebeur? Wanneer daai laaste trompet blaas, vriende, en ons staan op, sal die een of almal sal verander word. Die ou wat gesterf het, so die saadjie wat opkom, hy gaan daar veranderd wees, is geestelike wese, en ook die persoon wat nog lewe, wat sy aardse liggaam, hy gaan in totaliteit verander, want die vlees en bloed kan nie deel hê, kom sê hy hierso vir ons, die verganklike kan nie deel hê aan die onverganklike, dan gaan hy aan en sê hy, hierdie verganklike liggaam moet met die onverganklike bekleed word, en hierdie sterflike liggaam met die onsterflike, en wanneer hierdie verganklike liggaam met die onverganklike bekleed is, en hierdie sterflike liggaam met die onsterflike, dan sal die woord wat daar geskrywe staan vervul word, die dood is vernietig, die oorwinning is behaal, dood waar is jou oorwinning, dood waar is jou angel, nee. Het sê, so wanneer ons, as ons dood is en die opstanding is daar, en ons word verander, tot hierdie nuwe wese, dis kom uit die vorm van die saaitjie gebruik, jy saai die saaitjie in die huidige vorm, nie in sy toekomstige vorm, jy saai hom, maar wanneer hy doodgaan, en hy staan op, is hy iets anders. Dit is so mooi wat Paulus hier so, in die manier hoe hy dit kom verduidelik. Dis wat met jou en my ook gaan gebeur, vriende, ek en jy word sterwe, ons gaan dood, ons word veras, of ons word begrawe, maar ons kry 'n nuwe liggaam, 'n geestelike liggaam,
wat waarmee ons opstaan. Ons wordt veranderd. Die van ons wat blij leven, lieve vrienden, met die laatste dag, wordt momenteel veranderd in die geestelijke wezen. Nee. En dan komt Paulus maar net. Die angel van die dood is die sonde, en die sonde krijgt die kracht uit die wet van God. Maar ons dank God dat hij aan ons die oorwinning gee deur ons Here Jesus Christus. Daarom, lieve broers, wees standvastig, onwankelbaar, altijd oorvloedig in die werk van die Here. Omdat julle weet dat julle inspanning in diens van die Here nie te vergeefs is nie. Vriende, dit is eindelijk een amazing boek hier wat ons nou met mekaar gedeel het in Korintiërs. Ons gaan nou, ek sal soos vir twee, drie daar so 'n bietjie meer op een troostboodskap of focus, en dan gaan ek weer aan met 2 Korintiërs, maar ongelooflike wonderlike boek in Korintiërs, waar Paulus al hierdie, eindelijk hierdie dwalinge wat daar is aanspreek in hierdie gemeentekie, wat in hierdie haven staat is, de havens aan de weerskante van hom, kosmopolitiaans, heidene wat tot bekering gekom het, Jode wat tot bekering gekom het, hulle is allemaal samen in die gemeente, en die is een klomp issues in die gemeente. En waar Paulus dit in die brief aanspreek. Echtig amazing, vrienden, kom ons raak net stil in die Here teenwoordigheid. Here, baie dankie vir die voorreg wat ons het om Heer Paulus se oë te kyk na die gemeente van daai tyd. En hoe ons kan leer, Here, met dit wat ook van ons op toepassing is in die jaar 2022. Here, dankie vir die woord. Dankie dat U dit vir ons gegee het. Vriende, mag daar vir julle genade en vrede en oorvloed wees, want julle God ken, julle Jesus ken, om julle Heilige Gees ken. Amen.